Goeiedag, voorzitter, dames en heren. My naam is Marnique Visser in Graad 5, in Laerskool van Riebeeckpark, in Kempenpark. My onderwerp is luister. Vandaag se kinders, luister wel. Ouma, hoekom is jou ore so groot? Om jou beter te kan hoor, my kind. Wel, in die geval, kom my sissie groter ore. Ek word die heel dag, hoe my ma vir haar sê, hoeveel keer moet ek nog vir jou sê, hou op hardloop in die huis. Maar, jy luister nie. Voorzitter, Thomas en jyre, ek dink nie dat my sissie nie ore het nie. Ek dink nie dat sy dit nie altyd so goed gebruik nie. Dan sal my appa sê, ja, jylle kinders van vandag se ore werk mos nie. Vandag, voorzitter, gaan ek bewys dat ons as kinders wel luister. So, sit 'n bietjie nader, spits jou ore en luister na my eerste argument. Marissa van der Heuvel noem ons na M. Theses oor luistervaardighede van grond-R-leerders. Dat luister gaan nie net oor nie. Kinders luister net na 50% van wat hulle hoor en reageer net op 25%. Om hierdie statistiek te verbeter, moet daar aandag geskenk word aan dit wat kinders hoor, sien en beleef. Volgens die Oxford Woordeboek is luister se definisie om aandag te gee aan klank en aksie. Kinders wat tegelijkertyd hoor, sien en beleef, verstaan dadelik beter. Tipnet kan al die rympies wat jy as 'n kind geleer het en vandag nog onthou, soos op my stoeltjie sit ek nou. Spits vir jou ore en luister na die tweede geheim wat ek in jou oor wil fluister. Dit gaan oor hoe kinders luister. Jelies Morkel skryf in haar boodskap in 19 Augustus 2005 hoe ons luister, dat die konteks waarin ons luister 'n groot invloed het op die manier waarop ons luister. Marissa van der Heuvel stem hiermee saam en volgens haar luister kinders altyd, maar hulle luister selektief. Wat beteken dat kinders kies waarna hulle luister? Soos 'n ma op die selfde tramp begin raas, dan kies kinders net om nie te luister nie, want hulle doen ons nou al voorheen houer. Dis moet volwassenes tot die manier waarop hulle met kinders praat en die konteks verander. Ek het nogal agtergekom as mama vir sissie 'n geheim in haar oor fluister, dan doen sy dit sommer gehou. Die laaste heim waarvoor jy jou ore moet spits, onder die inoefening van aktiewe luister. By alle mense, veral kinders, kinders moet geleer word hoe om te luister. Heidi Malan, 'n sielkundige van Pretoria, noem in die artikel, jy hoor my nie, wat op sorry.com se webblad verskyn in Junie 2020 uithawe, dat die uitdaging van aktiewe luister is om jou kind se aandag te trek deur iets te sê wat hulle interesseer. My sissie hou nogal van die woord fokus. Soos mama aandag wil hê, soos sy sê, Kershaw, fokus. Sissie sal op haar hardloop en dadelik vir mama kyk. Ek moet sê, dit werk. Thomas en jyre, dit is dis my opinie, dat kinders van vandag beslis nog luister, dat hulle ore nog goed werk en dat hulle beslis nie op te sit nie. Volwassenes van vandag moet net meer kreatief wees in hulle kommunikasie metodes. Onthou, ons verstaan beter as ons kan hoor, sien en beleef. As ons konteks reg is en as ons geïnteresseer word deur dit wat gesê word, so begin 'n bietjie om ons taal te praat, dan verander ons plompotte taal in ore wat luister.